Goeiemôre. Hallo, ek is terug. Ek is Oh, net nie dit nie, lank net nie dit nie. Ek het jou gemis. Ja, ek het jou ook baie gemis. Het jy Donna. Camille Twin geoefen? Ja, ek het so af en toe, mense het my vertel hiervan. Dit het ons op die weet jy wat se mense die internet? Ja, natuurlik. Ja, so dit was Ek het eers geweet ek het eers op die Songfestival weer. Maar weer dan nou al. Dit is op die- Bill Gates het my geleer. Bill, ken jy hom? Ja, ek ken mos almal. Ken jy vir Bill Gates? Ja, natuurlik ken ek vir Bill Gates. Wat is jou troetelnaam vir Bill Gates? Billy. Billy, jy ken Bill Gates nogal persoonlik. Ek moet sê ek is nogal beïndruk. Nee, nee, Ja, dit, jy sien ken jy jy. vir Fidel ook. Jy was mos nou in Cuba geweest. Ja, ek was 'n klein tydjie in Cuba. Ek het gaan swat daar vir 'n dokter, my 3 weke mediese graad behaal. Dis snaaks nie. En Ja, ek dink dit ek is 'n regte dokter. Ek is nie soos daai Kaal Nels man wat gesê het hy's 'n dokter en toe is hy nie 'n dokter nie. Ek is nie soos hy nie hoor. Van jou mediese studies, wat was vir jou die heel moeilikste geweest? Ek weet nie, ek was 'n paar dae siek in hierdie 3 weke en so nou die dag het ek 'n baie moeilike operasie gehad. Ek moes 'n breinoorplanting op man dokter Manti Shapelolo Mose Mongels doen. En dis die dag wat ek siek was. So, maar ek het dit reg gekry op die einde. Want ek het laas die lewer in haar kop geplant. So ek het gesukkel. Ja. Nou vir al hierdie van die kursusse, daar was natuurlik vreeslik baie kursusse in hierdie 3 weke wat jy moes deurgaan. Ja. Was daar een wat vir jou besonder moeilik was? Nee, ek is mos slim. Die hele ou lot. Die hele lot is maklik, maklik afgedra. Kyk, Cuba is baie goed oor die Universiteit van Cuba. Ek het my prakties daar gedoen op Fidelity Castro. En daarna het hy afgetree. Nou ja, regtig, so ek hoop ek kan dieselfde vir ons politici doen. Nou, ek moet nou 'n lekker nuwe gros waarmee ek kan werk. Laas jaar het ek hulle onder hande gehad. So bedank hulle almal. Ja, Tabo, ek bedank. Dis ek. Ek het 'n maand. Hè? Het jy daar gaan stem, Dolla? Natuurlik, waar is dit? Daar, ek sien jou duime sommer so pers. Ja, Ja, jy ek wil julle inpotte Ek gevat het. het 2 of 3 keer gestem. O, ek het jou betaal, né? Dis hoekom. Ai, sie. Vir wie het jy gestem? Gaan nie vir, o, ek gaan dit vir jou sê want ek dink dis hoogtyd dat 'n vrou die land regeer. Ek wil nie vra vir wie jy gestem het. Maar ek sê mos nie wie ek gestem het. 'n Vrou moet die land regeer. Maar is jy nie selflus om tot die politiek toe te tree nie? Volgende keer. Wat het jy 'n politieke party ook? Die DDP, die Dovedola party. Het jy spesifieke beleid wat jy gaan volg? Ja, ons regeer lank en stadig. Gaan dit Ons kan dink en sê tegelykertyd, hè? Hè? Wat het jy? Ek meen ons hulle ernstige politieke party wees. Ons sal gaan lê vir dinge waarvoor die ander nie eers wil staan nie. Hè? Gaan ek jou stem kry, Dawie? Vir jou gaan ek enige tyd, vir jou gaan ek enige tyd stem. Want ek is bly die verkiesing is verby, hè? Dit was uitputtend. Dit was nogal uitputtend geweest, ja. Ja, ek meen julle, en jy weet ek gaan later vir jou meer vertel van my GPS goedjies. Nou ek is 'n goeie navigator, maar ek het nou besef daar's 'n beter navigator as ek. Jacob Zompies. Kyk, hy het al die slaggate gemis, hy het al die ompaaie gevat, hy is deur mynvelde tot by die Unie gebou. Ha, well done. Ek is so impressed. Ek bedoel, hy het die pad gevind wat sy naam Brett C. Kebble en Arthur J. Brown en Jackie de Celebi. Hulle het almal verdwaal, maar hy het daai pad gevind. Hy is die groot navigator. Is jy Nando's? Ja, baie. En ek het gedink nou die verkiesing verby is, nou kan Julius Malona. Nee, wat sy naam Malema. Hy, oh, amper klink hy ook soos 'n siekte. Hy kan nou met Nando's royalties deals maak, hè? En ek bedoel, ek is so bly die verkiesing is verby. Nou kan Patricia de Lille haar hare natuurlik los. En want dit het jy gesien, dit het so reguit geraak. Ja. Ek het gedink natuurlik is omdat sy is mos nie bang vir enigiets nie. So ek het gedink sy druk aan mekaar haar kop in die leeu se bek, jy weet, en ek gedink haar leeu se hare het haar hare, die leeu se asem het haar hare aangetast. Maar weet jy, dis nou so lekker. Nou is die verkiesing verby. Nou kan wat is sy naam van die Vryheidsfront? Pieter Mulder. Ja. Hy kan nou sy 6 bedankingsbriewe skryf vir die mense wat gestem het. Hy het almal kan net bietjie relax. Ons gas vanoggend is ene mejuffrou Dovedola. Ja. Eers nou 'n opsomming van die weer en dan gesels ek en Dollas verder. Gaan ons gesels? Ja. Yes.